Goeiemôre, liewe vriende. Ek vertrou dat elkeen van julle gesond is en dat julle voorberei is vir die koue wat op pad is, wat die weervoorspelling vir ons beloof. Maar dis ook goed, né? Dis mos winter. Baie geluk aan almal wat verjaar. Ek dink in die besonder aan Ananda Heymans, Drini Mini, aan Harry Pieterse en François Mathieu. Baie geluk julle ouens, geniet die dag en mag julle mense julle somme lekker bederf. Vriende, ons is besig met so 'n reeksie oor vrugdra. En vanmôre se boodskap is nou nie een van daai maklike boodskappe nie. Dis nou nie die wat vir ons altyd lekker is om te hoor nie. Maar dit is 'n belangrike boodskap, want dit is wat God se woord sê. En daarom lees ek hier uit Lukas hoofstuk 13 van vers 1 af. Jesus is aan die woord. Daar staan, juis in daardie tyd het mense vir Jesus kom vertel van die Galileërs vir wie Pilatus laat doodmaak het, waar hulle besig was om hulle offerdiere te slag. Toe antwoord Jesus hulle, dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs, omdat dit met hulle gebeur het? Nee, sê ek vir julle, maar as julle julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Of daardie 18 wat dood is, toe die toring van Siloam op hulle ineengestort het, dink julle dat hulle skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee, sê ek vir julle, maar as julle julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Nou vriende, die fariseers het geglo dat so ramp of siekte die gevolg was van een of ander sonde in jou lewe, dat dit dan eintlik God se straf was. En die feit dat hierdie mense, hierdie Galileërs, so wreed gesterf het deur Pilatus se toedoen, sou dan beteken dat hulle verskriklike sondaars moes wees, en dat God hulle daarom so wreed gestraf het. En nou kom hulle na Jesus toe en hulle kom vra Jesus hieroor, en Jesus antwoord hulle en sê, dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander? En dan sê Jesus vir hulle, nee, dis nie waar nie. En dan gebruik Jesus ook 'n tweede beeld, die van die toring van Siloam wat op mense ingestort het, en toe is daar 18 mense dood daarin. Hy sê, dink julle dat hulle groter sondaars was of skuldiger as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee. En dan kom elke keer hierdie oproep, maar as julle julle nie bekeer nie. En Jesus sê eintlik, wanneer ons sulke gebeure sien, dan moet dit ons oproep tot bekering. Dan moet dit vir ons sê, weet jy wat, ek kan ook so sterf. Ek kan ook onder 'n toring toegeval word. Ek kan ook onregverdig of regverdiglik deur ander mense doodgemaak word. En daarom moet ek sorg dat ek gereed is. So hierdie twee gebeure gebruik Jesus as 'n oproep tot bekering. En dan vertel hy hierdie storie van 'n vye boom in 'n wingerd van vers 6 af. Daarna het hy hierdie gelykenis vertel. 'N man het 'n vye boom gehad wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daaraan kom soek, maar niks kry nie, sê hy vir die tuinier, kyk, dis nou 3 jaar dat ek aan hierdie vye boom vrugte kom soek, en ek kry niks nie. Kap hom uit. Waarom moet hy langer die grond uitput? Maar die tuinier antwoord, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan. Ek sal die grond rondom hom omspit en bemes. Miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra, maar so nie kan u hom uitkap. Vriende, hierdie vye boom het eintlik 'n bevoorregte posisie gehad, want hy staan in 'n wingerd tussen al die wingerdstokke. En hy hoort eintlik nie daar nie, maar die eienaar laat hom daar bly, want hy kan dalk nut uit hom uitkry as die vye boom vrug dra. Maar nou kom die eienaar en hy kry geen vrug aan hierdie boom nie. En hy dink, miskien is dit te gou, ek gaan hom nog kans gee, en hy kom die volgende jaar weer, en hy kry niks vrug nie. En hy sê, ek sal hom nog kans gee. Maar toe hy die derde jaar daar kom en geen vrug kry nie, sê hy, hierdie boom is net besig om die grond uit te put. Hy gee geen vrug nie, daar is geen nut daarin om hom hier te laat bly nie. Hy neem plek in die wingerd, en daarom gaan ek hom uitkap.
kan het wees, lieve vrienden, dat in hierdie story die eienaar eintlik God is, en dat ek en jy is soos die vyeboom, en dat God na ons toe kom om vrug te soek in ons leven, want dis mos waarvoor ons hier is. Ons het gelees daar in Efesiërs hoofstuk 2, waar Paulus skryf, hy sê, God het ons gemaak wat ons dan nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons leven te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ons levensroeping is om die goeie dade te doen waarvoor God ons gemaak het. So, God kom daai vrug by ons soek. En as God dan nou by my en by jou kom, en hy gee vir ons al die goed wat ons nodig het, hy gee vir ons die liefde, hy gee vir ons die levenskrag, hy gee vir ons die levenswater, hy gee vir ons die geestelike voeding wat ons nodig het deur sy woord en deur sy gees, maar daar kom die vrug in my lewe nie. Dan sê hy, miskien is ek te gou en hy gee kans, en as hy weer daar kom en as die vrug nie, sê hy, ek sal nog kans gee, maar einde ten laaste kan het wees dat God op 'n punt kom waar hy sê, hierdie mens is net besig om al die levensmiddele te gebruik, hy is besig om ruimte op te neem, maar daar is geen vrug nie, dalk moet ek hom uitkap. Wat 'n sobere gedagte, wat 'n ernstige gedagte. Maar dan kom die tuinier en hy sê, meneer, gee my nog 'n jaar kans, ek sal die grond omspit, ek sal extra bemesting gee, en dan kyk ons of hy nie dalk volgende jaar vrug dra nie. So nie, as hy dan nog die vrug dra nie, kan hy hom uitkap. En ek glo dat Jesus hierdie tuinier is, en hy kom eintlik by die Vader, en hy sê, Vader, het is so dat hierdie persoon nie vrug dra nie, maar gee my nog kans. Ek sal die grond omspit. Dit beteken, ek gaan in sy hart omspit, en die grond van sy hart ontvanklik maak, gereed maak vir die goeie saad. Ek sal extra bemesting gee. Here, ek sal alles doen, wat nodig is om hierdie persoon te laat vrug dra. Ek sal die omstandighede extra gunstig maak vir vrug dra. En dan hoop ons, dan vertrou ons, dat hierdie persoon sal begin vrug dra. Maar as hy ten spyte van hierdie extra sorg, ten spyte van die extra moeite, nog steeds nie vrug dra nie, dan kan hy hom uitkap. En vriende, dit is 'n verskriklike ding, maar dit is precies waar teen Johannes die fariseers gewaarsku het in hierdie boek Lukas hoofstuk 3, waar hy vir hulle gesê het, die by lê reeds teen die wortel van die boom. Bekeer julle, sodat julle nie uitgekap word nie. En daarom, liewe boetie en sissie, om vrugte te dra is nie maar sommer net 'n dingetjie nie. Om vrugte te dra is deel van ons levensroeping, van ons levensdoel. Dis waarvoor God ons gered het. Dis waarvoor hy ons kom nuut maak het, deel gemaak het van sy huisgesin en van sy koninkryk, is dat ons in sy koninkryk vrugbaar kan wees. Mag die Here nooit by my en by jou kom en ons vind sonder vrugte nie. Mag hy nooit op die punt kom waar hy sê, ek het alles gedoen wat nodig is vir hierdie mens, sodat hy kan vrugte dra. Maar hy bly vrugteloos, en daarom gaan ek hom uitkap nie. Kom ons bid saam. Vader, as ons hierdie boodskap luister, dan ruk dit eintlik ons hart. Om te dink, Here, dat ons ten spyte van al die goedheid wat U vir ons gee, ten spyte van U liefde, ten spyte van die lewenskrag wat U gee, ten spyte van die geestelike voedsel wat U vir ons gee, deur U woord en deur U gees, ten spyte daarvan, Here, dat U vir ons alles gee wat ons nodig het om te kan lewe en vrugbaar te wees, dat ons dan nog steeds onvrugbaar bly, vrugteloos. Ai Here, wat sal U maak met so 'n boom, met so 'n mens?
En Here, mag dit wees dat ons vrugbaar zal wees, want U het ons niet gemaakt, U het ons hart niet gemaakt. U het vir ons die rechte geestelike DNA kom gee om te kan vrug dra. Mag ons toch nooit ten spyte van dit alles vrugteloos bevind word nie. En dankie dat U met ons geduld het. Dankie dat U ons kans gee en weer kans gee en weer kans gee. En dankie Here Jesus dat U vir ons intree en vir ons pleit en extra moeite met ons kom doen. Om die grond van ons hart, van ons gees te kom losput, om extra bemesting te gee, extra voeding, zodat daar toch net moet vrug kom in ons leven. Want U wil nie hee, ons moet uitgekap word nie. U wil hee, ons moet vrugbaar wees, en baie vrug dra. Dankie vir daai genade, help ons toch Here, dat ons sal vrug dra, dat ons ons levensdoel, sal uitleef. Ons smeek dit in Jesus' naam. Amen. Vriende, wees vandag vrugbaar, ooral waar jy gaan. Dit beteken, bly met jou oor na by Godse mond, sodat jy kan hoor wat hy vir jou sê om te doen, en wanneer jy dit doen, sal daar vrug wees in jou leven. Mag hierdie vir jou 'n wonderlik geseënde dag wees. Tot ziens.